Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Vriende, baie welkom by Doxa Deo Tuinroete se aanlyn boodskap vandag. As ons nog ontmoet het nie, my naam is Gerard en dis my voorreg om vandag saam met jou te kuier. Voordat ons saam kuier uit die Bybel uit, kom ons bid hier saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om deel te kan wees van u werk, u koninkryk, u familie, familie op missie. En dankie Here dat u deur u Gees in ons en deur ons aan die werk is. En die goeie werk wat u in ons begin het, het u beloof sal u ook voltooi, volkome maak. En in daai afhanklikheid en in daai vertroue kom wy ons dan hierdie tyd aan u toe. Kom gebruik dit, praat met ons deur die Gees, lei ons en rig ons lewens tot eer van die naam van Jesus. Amen. Vriende, ons begin vandag met 'n volgende fase in hierdie groter tema wanneer liefde werk. Ons het mos in ons vorige reeks gekyk, wanneer liefde werk in ons verhoudinge, is dit 'n samewerking met die Heilige Gees. Die Heilige Gees wil ons vul in en vir ons verhoudinge sodat ons dinge kan inoefen, want dit wat ons inoefen, raak ons goed in. Nou in hierdie volgende paar weke gaan ons gesels oor nog 'n baie belangrike tema in ons lewens. 'n Groot deel van ons lewens. Ons lewens gaan mos oor verhoudinge, maar hierdie tema is ook 'n baie groot deel van ons lewens. Ons gaan gesels oor wanneer liefde werk as dit kom by ons finansies. En nou net voordat jy afsit of uitloop of dink jy weet wat kom. Wag net so 'n bietjie. Ons het pragtige gedeeltes uit 2 Korintiërs 5, bekende gedeeltes. Dis waar daai versie staan as iemand in Christus is, nuwe skepping. Bekende gedeeltes oor die werking van die Heilige Gees wat ons transformeer, ons word verander van heerlikheid tot heerlikheid. Gedeeltes wat gaan oor ons wat nou die tempel van God is deur sy Gees. Wonderlike waarhede oor Jesus, oor God self, oor die Heilige Gees en oor ons en oor die wêreld. Nuwe skepping, wonderlike waarhede. Die hele brief bestaan uit 13 hoofstukke. 2 hele hoofstukke word gewy aan 'n finansiële aangeleentheid. So dis baie belangrik. Ons sien al van hierdie finansiële aangeleentheid in die eerste brief aan die Korintiërs. 1 Korintiërs 16 word daar al van hierdie saak gepraat. Maar daar het mos nou 'n verhoudingsbreuk gekom tussen Paulus en die Korintiërs gemeente en die saak het eintlik tot stilstand gekom en langer as 'n jaar later toe die gemeente se verhouding nou met Paulus herstel is, hulle het hulle self weer verbind aan Paulus. Toe kan Paulus hierdie saak verder vat. Dit waarvan ons lees in 2 Korintiërs 8 en 9. En ek wil vandag saam met jou as 'n inleiding vir hierdie fase, hierdie seisoen waaroor ons gaan gesels oor wanneer liefde werk in ons finansies, wil ek saam met jou probeer om die stukke van die storie wat agter hierdie hoofstukke is, om dit bymekaar te sit. So ek wil jou uitnooi. Ek weet nie van jou nie, maar baie van ons word geïnspireer deur stories. En veral as dit nou nog 'n ware verhaal is ook, né? Nee. Ek wil jou uitnooi, terwyl ons gesels oor die storie van die Korintiërs gemeente en hulle finansies en ook ander gemeentes, jy gaan sien in die gedeelte, om jou hart oop te maak vir dit wat die Heilige Gees ons wil leer oor wanneer liefde werk, ook wat ons finansies betref. Stories is mos inspirerend en lerend op dieselfde tyd. En ek gaan 'n paar punte uitlig terwyl ons vandag die storie so bietjie, die puzzelstukkies so bietjie aan mekaar probeer sit. Ek gaan 'n paar punte uitlig, maar ek wil jou uitnooi om jou hart oop te maak, want hierdie storie is so ryk. Ek dink daar is soveel meer wat die Gees ons wil leer en inspireer voor wanneer dit kom by wanneer liefde werk in ons finansies. So ons lees 'n kort gedeelte uit 2 Korintiërs 9 uit en dan gesels ons oor die storie agter hierdie skrifgedeeltes. 2 Korintiërs 9 vers 1. Eintlik is dit vir my onnodig om aan julle oor die dienslewering aan die heiliges te skryf. Want ek ken julle bereidwilligheid, waarmee ek ook oor julle by die Macedoniërs spog, dat Agaia al sedert 'n jaar gelede gereed is en dat julle ywer die meeste van hulle aangespoor het. Net gou vinnig, die Macedoniërs, dis 'n provinsie in die Romeinse ryk waar die gemeentes Filippi en Tessalonika onder andere was. Agaia is 'n provinsie waar die Korinte gemeente was. Paulus het met 'n projek begin en hy noem dit dienslewering aan die heiliges. Nou, waaroor gaan die projek? In 1 Korintiërs 16 kom ons al agter dat die heiliges van wie hy praat die gemeente in Judea is. Judea is nou die suidelike deel van die ou Israel. Daar waar die twee stamme oorgebly het, Judea, dis waar die woordjie Jode vandaan kom. Mense wat hulle herkoms terug kan vat na daai area toe. Hulle het daar gebly, die Jode. En daar is mos Jerusalem, dis waar kerk begin het met die uitstorting van die Heilige Gees, en daai gemeente is in nood. En wat Paulus hier skryf, is hy het die Agaia, die gemeente van Korinte in daai provinsie, gebruik om te spog by die Macedoniër gemeente en hulle aan te spoor om deel te neem aan hierdie projek om die gemeente in Judea te ondersteun. Nou, dis baie interessant. Ons lees al in Handelinge 11 dat die gemeente in Judea in die nood was. Daar het 'n profeet gekom en gesê daar kom groot hongersnood, en baie interessant. Vriende, hoor gou. Die mense vra nie, "O, oh, hoekom gebeur dit? Wat is dit nou, die wil van die Here, of word mense gestraf, of het mense iets verkeerd?" Hulle vra nie die vrae wat ons gewoonlik vra wanneer dinge verkeerd loop nie. Wanneer dinge sleg gaan. Nee, hoor wat vra hulle. Hulle vra, "Hoe kan ons help? Wie sal ons stuur?" En hulle het daai tyd al, Handelinge 11, vir Paulus en Barnabas gestuur met 'n som geld om daai gemeente te ondersteun. Nou is dit 'n hele paar jaar later en daar's nog steeds nood, en miskien toe Paulus die eerste keer in Jerusalem was om die gemeente te ondersteun met 'n som geld, is die saadjie van hierdie projek al gebore. Paulus is besig, en dis waaroor hierdie twee hoofstukke gaan, om fondse in te samel by die gemeentes in Macedonië en by Korintiërs gemeente. Hy het begin met daai projek. Dit het nou lank stil gestaan en nou dat die verhouding begin herstel tussen Paulus en in die gemeente in Korinte, nou hervat hy weer daai projek. Baie interessant, hy skryf in Romeine 15 en 16, ekskuus, in Romeine 15 skryf hy oor hierdie projek. Nee, ek dink is Romeine 16. Gaan fact check my. Skryf hy oor hierdie projek van 'n fondsinsameling van Macedoniërs en Agaia vir die gemeente in Judea. So dit was vir hom 'n baie, baie belangrike ding dat hierdie gemeentes wat uit Jode en nie-Jode bestaan, meestal nie-Jode, die gemeente van Jode in Jerusalem in Judea moet ondersteun. Ons weet nou dis 'n fondsinsameling. Maar nie een keer in die twee hoofstukke gebruik Paulus die woordjie vir geld nie. Daar's baie Griekse woorde vir geld. Hy gebruik nie een keer een van daai woorde. Hoekom nie? Hoekom dink jy doen hy dit nie? Baie interessant. Ons kom agter uit Paulus se ander goed wat hy skryf, hy is sensitief vir hierdie onderwerp oor kerk en geld. Daar was al in sy tyd, en hy skryf dit in van sy briewe, in sy tyd mense wat handel gedryf het, hulle self verryk het uit die verkondiging van die evangelie. En hy is sensitief. Maar ek dink nie dit is die enigste rede hoekom Paulus nie die woordjie geld gebruik nie. Dink is eintlik 'n groter rede. Vir Paulus gaan geld nie oor geld nie. Wanneer geld oor geld begin gaan, Jesus het dit baie duidelik gemaak, dan word geld 'n afgod. En vir Paulus gaan alles oor Jesus. Daar's iets groter, daar's iets belangriker. Hy gaan nie toelaat dat ander mense se wanpraktyke, dat hulle handel dryf met die woord van die Here. Hy gaan nie toelaat dat dit wegvat van wat geld kan en bedoel was om te wees. Nee, hy gaan mense help om te ontdek waaroor geld eintlik gaan. Geld gaan nie oor geld nie. Die klem is nie eens op geld as dit gaan oor 'n fondsinsameling. Baie interessant. As Paulus nou die gedeelte in die brief begin, hier is hoe hy dit begin. En dwars deur die twee hoofstukke, 10 keer gebruik hy die woordjie genade. Hier is hoe hy dit begin. Ons laat julle ook weet, broers, van die genade van God wat aan die gemeentes in Macedonië gegee is, dat hulle te midde van swaar beproewing as gevolg van verdrukking, hulle oorvloedige vreugde en hulle diep armoede laat oorvloei het in 'n rykdom aan vrygewigheid van hulle kant af. Ek getuig dat hulle na vermoë, ja selfs bo vermoë, bereidwillig was. Hulle het pleitend by ons aangedring om deel te kan hê aan die genadewerk van hulpverlening aan die heiliges. Paulus gebruik nie die woordjie geld vir die fondsinsameling nie. Hy praat baie meer oor genade. Hierdie projek is 'n projek van genade wat van God afkom. Nou miskien moet ons hier 'n bietjie dink. Paulus gebruik die woord genade vir baie meer as wat ons gewoond is aan. Ons gebruik gewoonlik die woord genade as dit kom by die dinge wat die Here vir ons gee sodat ons gered kan wees. Sonde vergifnis. Die feit dat hy ons aanneem as sy kind. Die feit dat hy ons red. Ons gebruik meeste van die tyd genade net vir dit. Maar vriende, die hele nuwe lewe wat God vir ons in Christus skenk, is nie net genade wat ons dit skenk nie. Hierdie lewe werk deur genade. God is aan die werk. En dis wat Paulus hier sien. God is aan die werk. Ons net een verklaring dat hierdie mense wat so arm is en hulle armoede kan te doen hê met die feit dat hulle beproef word en verdruk word. Onthou, die enigste plek in die wêreld van daai tyd waar Christendom gewettig was, was Korinte. Hierdie provinsie in Macedonië, die gemeentes kry swaar, word verdruk. Miskien het hulle hulle werke verloor omdat hulle in Jesus glo. Miskien is hulle uit hulle familie erfdeel uit en erfporsies en huise uitgesmyt. Miskien is hulle armoede 'n direkte gevolg van hulle geloof in Jesus. Maar dis daai mense wat bo hulle vermoë bereid is om by te dra vir hierdie projek van dienslewering. En vir Paulus is daar net een verklaring dat hierdie mense dit doen. Dis God se genade. Dis God wat vir hulle genade gee. Dis God wat in hulle lewens aan die werk is. So genade is vir Paulus 'n baie groter woord. Dit het met baie meer te doen. God wat in ons werk, natuurlik deur die Heilige Gees. Genade. Maar ons sien iets baie mooi. As Paulus beskryf die impak van God se genade op hierdie mense, hierdie ekstra genade wat hulle nou ontvang om te kan gee. Hoor hoe beskryf Paulus hulle. Hulle het Pleitend by ons aangedring om deel te kan hê aan die genadewerk van hulpverlening aan die heiliges. Daai deel te kan hê kom van Griekse woordjie wat ons nogal baie graag gebruik in ons gemeente, die woordjie koinonia. Partnership, vennootskap. So genade praat nie net van wat ons van die Here ontvang, ons verdien dit nie, ons ontvang nie. God se genade is 'n krag deur die Heilige Gees wat in mense werk en van ons vennote maak. Koinonia. Daai deel maak, deel te hê, daai woorde wat die Bybel daar gebruik om deel te kan hê, koinonia. Deel te neem, partnership. God se genade in hierdie wêreld werk en maak van ons vennote. En vind dit, dis die klem. Dis die klem van hierdie hele storie. Die klem, selfs wanneer dit gaan oor fondsinsameling, is nie op geld nie. Die klem is nie eers op ons diensbaarheid nie. Die klem is op God wat aan die werk is. En sy genade maak ons nou deel van sy werk. Hier so Paulus hierdie gedeelte eindig. Ons het nou gekyk na die begin, kom ons kyk na die einde. Want die hulp van hierdie bediening voorsien nie net in die heiliges se behoeftes nie, maar lei ook tot 'n oorvloed van baie uitinge van danksegging aan God. Op grond van die bewys wat deur hierdie diensbetoning gelewer word, verheerlik hulle God oor julle gehoorsaamheid aan die belydenis van die evangelie van Christus. Hoor jy, die klem is op God wat verheerlik word, so dis God se werk. God wat gedank word. God se werk. En terselfdertyd ons gehoorsaamheid aan die evangelie. So wanneer die Macedoniërs pleit, Paulus, ons wil deelneem en dis God se genade, sê Paulus, dan is dit ook 'n saamwerk vir die evangelie. Finansies word 'n manier waarop ons die genade van God nog meer leer ken, deurdat finansies 'n manier word wat ons saam met die Here werk ter wille van die evangelie. En dit is genade. En vriende, as ons daai prentjie het, God se genade, die evangelie, mense wat vennote word, dis wat ons hier sien, dan kry ons 'n dieper kykie in die storie. Evangelie, goeie nuus. In Paulus se wêreld, goeie nuus. Wat is die goeie nuus? Daar het 'n nuwe heerskappy begin. God se heerskappy het na hierdie wêreld toe gekom deur Jesus die Christus. In daardie wêreld waar die Romeinse ryk oor die grootste gedeelte van die bekende wêreld geheers het, was daar nou 'n aankondiging wat aardskuddend was. Daar's 'n nuwe heerskappy. En ek wil jou gou uitnooi om bietjie hier in die storie in te kyk. Kan nou miskien soos 'n geskiedenisles klink, maar dis wat geskiedenis is. Dis 'n storie. Die Romeinse ryk het geheers deur 'n beweging, 'n netwerk, hulle weermag. Ons ken die flieks, ons ken die stories. Hulle heerskappy is gevestig en uitgebrei deur die militêre mag van die empire. En daai mag was connected. As daar in Judea moeilikheid is, is daar 'n bataljon gestuur of 'n legioen soldate of een of ander generaal. As 'n generaal hier in Spanje vasgeval het, dan's daar 'n legioen gestuur om daai legioen te gaan help. 'n Netwerk, 'n verbintenis. Ons moet nou onthou, vriende, daar's nie internet in daai wêreld nie, daar's nie kommunikasie soos ons dit ken nie. Daar was geen ander verbintenis as mense wat saam met mense werk in vennootskap is. En die sterkste verbintenis in daai wêreld was die Romeinse Empire. Daar was 'n interessante ander verbintenis ook, 'n ander netwerk, kom ons sê sommer 'n World Wide Web. Die militêre mag van die Romeinse Empire, en dan was daar ook die Jode. Die mense wat uit Judea uit lank terug al as ballinge, slawe weggevoer is, het versprei oor die wêreld. En hulle was connected deur hulle sinagoges aan die tempel. Dit was 'n netwerk, maar dit was absoluut eksklusief, soos die Romeinse weermag. Nou in daai empire word 'n ander koning aangekondig. Jesus is die Here. En deur daai evangelie werk die Heilige Gees en hy vorm 'n netwerk. Die liggaam van Christus. Die ekklesias, die gemeentes. Gemeente daar, gemeente daar, gemeente daar. Iets wat in die gemeentes is wat nêrens anders was nie. Dit is nie eksklusief nie. Jy sien mense wat vir mekaar van tevore gehaat het, wat nou soos een familie lewe. Jode en Grieke. Op die beste het hulle mekaar wantrou, gewoonlik mekaar gehaat, nou in een familie. Base en slawe, nou saam in 'n vennootskap. Saam gee hulle. Was nog nooit so iets in die wêreld nie. 'n World Wide Web, 'n verbintenis, 'n netwerk. En dit is Paulus se passie, se lewensdoel, se opgewondenheid. Wanneer hy sien hoe mense selfs met geld diens betoon aan ander mense wat van tevore gehaat is, dan besef hy hierdie is die duidelikste aankondiging dat daar 'n nuwe koninkryk is. Die koningskap van Jesus Christus, die koninkryk van God wat deur hierdie netwerk, die liggaam van Christus, die ekklesias, uitgebeeld word. Dis Paulus se passie. Gaan nie oor geld nie. Gaan nie oor fondsinsameling. Natuurlik gaan dit om mense te help, want dis die tipe koning wat Jesus is. Natuurlik. Hy's 'n koning wat omgee. Hy's soos 'n herder vir skape. Hy's 'n vader wat sorg. Natuurlik. As dit nou sy koninkryk is wat kom. So natuurlik gaan dit om mense te help, maar vir Paulus is daai hulpbetoning 'n aankondiging dat regtig 'n nuwe heerskappy begin. En Paulus se grootste motivering en aanmoediging in hierdie hele projek van fondsinsameling sê in vers 9: want julle ken die genade van ons Here Jesus Christus, dat hy wat ryk was, ter wille van julle arm geword het. Die koning self het sy rykdom prysgegee. En wanneer Paulus sien hoe 'n arm gemeente sê, ons gaan bo mate gee vir dit, vir die evangelie, vir die werk van die Here om heiliges te ondersteun. Interessant, as Paulus nou vir een van die gemeentes, Filippi, 'n brief skryf uit die tronk uit, is dit juis wat hom so bly maak. Filippense 1 vers 7. Sowel as die verdediging en bevestiging van die evangelie, deel julle almal saam met my in die genade. Hierdie gemeente het Paulus se mission befonds en toe hy in die tronk beland het, hulle 'n groot som geld gestuur om hom te ondersteun. En hoe kyk Paulus na dit? Hy sê, julle deel saam met my, weer die koinonia woordjie. Julle is my vennote. En jy kan maar Filippense gaan lees. Dis 'n brief vol vreugde. Hoekom is Paulus so bly? Hoekom is hy so opgewonde? Hoekom is een van die eerste goed wat hy aanspreek as sy verhouding met die Korintiërs herstel is? En hoekom gaan dit oor fondsinsameling? Want wanneer mense finansies gee om te dien en om saam met die koninkryk te werk, word dit 'n bevestiging van die evangelie in hierdie wêreld. Noem dit dan nou maar so as jy wil. As daar 'n ander ekonomie begin werk Dan is daar 10 teen 1 'n ander koninkryk. Hoor 'n bietjie hoe skryf Paulus oor Titus en die mense wat nou gaan help om hierdie groot som geld te vervoer. Hoor wat sê hy? Hulle is gesante van die gemeentes, 'n eer vir Christus. Letterlik staan daar. Hulle is apostels van die ekklesias. God se gemeentes, God se uitgeroepenes wat sy koninkryk verteenwoordig. En dan staan daar: heerlikheid van Christus. Hierdie mense, die heerlikheid van Christus. Geld gaan nie oor geld nie. Selfs die fondsinsameling gaan nie oor die fondse nie. Dit gaan oor die heerlikheid. Met ander woorde, die heerskappy en die teenwoordigheid van Christus. Hier is die koninkryk wat besig is om die aarde te vul. Die koninkryk van die koning wat ryk was. Hy was God, maar hy het arm geword ter wille van ons. En omdat dit is wie hy is dit nou wie ons is. En dis die koninkryk wat nou die aarde vul. Ons is verteenwoordigers en boodskappers van Christus se heerlikheid. Paulus gaan 'n stappie verder. Ons is sy heerlikheid. Iets om aan te dink. Nou terug by Korintiërs. Die manier wat Paulus nou hierdie gemeente aanmoedig om weer dit wat hulle begin het, waarvan ons lees in 1 Korintiërs 16, om nou aan te gaan en daai projek te voltooi. Hoor 'n bietjie hoe moedig hy hulle aan. Dis 'n saak van vertroue. Dis 'n saak van maak klaar dit wat julle begin het. Die punt is dit, 2 Korintiërs 9 vers 6. Wie karig saai, sal karig oes. Wie oorvloedig saai, sal oorvloedig oes. Laat elkeen gee soos hy in sy hart vooraf besluit het, nie met droefheid of onder dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. En God is magtig om alle genade oorvloedig vir julle te laat wees, sodat julle altyd in elke opsig selfversorgend kan wees en oorvloedig kan bydra tot elke goeie werk. So in hierdie fondsinsameling projek is dit God wat voorsien. Dit is sy genade wat aan die werk is. En hy voorsien soveel dinge. Hy voorsien die finansies, hy voorsien die geleentheid dat ons saam met hom werk. Hy is deur sy Gees in ons aan die werk. Dit gaan alles oor sy genade. En dis Paulus se pleidooi by hierdie mense. Vertrou God. Vertrou God en neem deel aan hierdie projek. Dit wat julle begin het, voltooi dit. En onthou, as jy karig saai, sal jy karig oes. As jy oorvloedig saai, sal jy oorvloedig oes. As jy saam met die Here werk, besef dit. Die Here werk ook saam met jou. En vriende, is so mooi hoe hy hulle motiveer. Hy sê soos julle nou van alles oorvloed het. Geloof, welsprekendheid, kennis, alle ywer en die liefde wat deur ons toedoen onder julle is. Al hierdie dinge, God se genade het al soveel vir julle gegee. Hoekom dan nou nie deelneem ook aan hierdie aspek van God se genade nie? Sorg dat julle ook in hierdie genadewerk oorvloedig is. So Paulus motiveer hierdie gemeente om die projek waar hulle klaar begin het, daar het nou tot 'n stilstand gekom, om dit nou te voltooi, sodat saam met hierdie bedrag van die armer gemeentes hulle bedrag gesit kan word. En Korinte gemeente was 'n ryk gemeente. Was 'n welgestelde stad. 10 teen 1 in Paulus se gedagtes is dit wat die Korinte gemeente kan gee en hy vertrou gaan gee, gaan dit juis die moeite werd maak dat hierdie mense wat nou hierdie som geld na Judea toe gaan vat, hulle lewens kan waag. En dit gaan regtig 'n verskil maak daar waar daai geld aangewend word om mense te ondersteun. Wat vir my ook 'n ander punt uitlig. Die genade van God wat werk, mense wat koinonia, medewerkers word, vennote word deur die finansies. Dis nie 'n emosionele opsweep nie. Nee. Dis 'n regtig 'n beplande gee. Ons lees in 1 Korintiërs 16 al daarvan dat die gemeentes op die eerste dag van die week, elke eerste dag van die week geld weggesit het vir die projek. So dit was beplan. Nou word daar mense, en is interessant, ons lees nie hulle name nie. Twee manne wat genoem word wat nou hierdie geld gaan vervoer, ons weet nie wie hulle is nie. Wel, dit gaan nooit oor ons name wanneer dit gaan oor God se werk en finansies nie. Asseblief nie, né? Maar ek dink een van die redes hoekom Paulus nie hulle name noem nie, is dit gaan 'n geweldige gevaarlike projek wees. Hulle moet liewer anoniem bly. Want vriende, daar's nie EFT nie, né? Daar's nie sulke goed nie. So hoe gaan hierdie groot som geld nou in Judea aankom? Hulle gaan moet omsit in muntstukke, miskien talente van silwer of goud, en dit gaan om die ouens se lywe moet vasgebind word seker. En dan gaan hulle moet fisies stap in seil en ek weet nie wat alles nie tot in Judea. So dit was 'n lewensgevaarlike ding. Hierdie was nie 'n emosionele opsweping nie. Hierdie was beplan oor 'n tydperk om deel te neem. Dit was soos om te budget vir jou deelname aan die werk van die Here. En die Korinte gemeente word nou deur Paulus opgeroep en is interessant dat hy sê hierdie gaan nou vir julle soos 'n toets wees. Nie 'n toets wat jy kan dop of deurkom nie. Hierdie gaan nou regtig toets. Die verhouding tussen ons is nou besig om te herstel. Neem dan nou deel aan hierdie projek en dit gaan wys dat ons regtig nou weer in vennootskap staan ter wille van die evangelie. Nou dit is die storie. Paulus het toe in Jerusalem aangekom met daai bedrag saam met die mense wat saam met hom gegaan het. Paulus self is in Jerusalem gevange geneem. Ons lees nie eers in Handelinge wat 'n impak daai ondersteuning op die gemeente gemaak het nie. Dis mos ook hoe dit baie keer is. Ons gee en partykeer weet ons nie wat se impak dit maak nie. Paulus is daar gevange geneem en dis van daar af wat hy vir jare in gevangenskap gebly het tot in Rome, en daar eindig Handelinge nog. Maar ek wil gou-gou jou uitnooi om te hoor hoe treffend Paulus hierdie arme mense se koinonia beskryf. Want dit wat jy sien in Paulus se hele lewe is ook wat jy sien in hierdie arm gemeente. Hy sê dit so. Hy sê dit was nie slegs soos ons gehoop het nie. Trouwens, hulle het hulle self eers aan die Here gegee en toe deur die wil van God ook aan ons. So Paulus sê wat hierdie mense gedoen het, is hulle het nie in die eerste plek geld gegee, deelgeneem aan die projek nie. Hulle self gegee vir Paulus hulle en vir hierdie projek nie. Hulle het in die eerste plek hulle self vir die Here gegee. Uit dankbaarheid vir God se absolute oorvloedige vrygewigheid. Hy wat ryk was, het arm geword ter wille van ons. Het hierdie mense in die eerste plek hulle self totaal en al aan die Here gegee en toe het hulle deelgeneem. En vind hier kom ons by die hart van dit uit. Dit gaan oor die hart. God het nie ons geld nodig nie. En om geld te gee kan nooit 'n plaasvervanger wees in ons lewens vir om onsself vir die Here te gee nie. Want dan gaan ons nie sy genade ken soos hy wil hê ons moet dit ken nie. Ons gaan nooit geld kan gee en dink, oké, nou kan ek aangaan met my lewe nie. Dit gaan nie werk nie. Dit gaan nie ons bring by God wat ons harte verander nie. God het nie ons geld nodig nie, hy is agter ons harte aan. En dis wat die mense gedoen het. Dis wat Paulus by hulle sien. Hulle het hulle self eers heeltemal vir die Here gegee. En toe het hulle deelgeneem aan hierdie projek. En vriende, dis wat ons in hierdie reeks gaan doen. Ons gaan kyk na hoe lyk dit in die detail? Hoe werk ek saam met die Heilige Gees, saam met God se genade? Hoe is ek in die koinonia in? Ek bedoel, ek is klaar in Christus, maar hoe leef ek in hierdie koinonia ook wat my finansies betref? Maar ek wil jou uitnooi om hierdie week te oorweeg. Weeg dit oor. Moenie begin by geld gee nie. Begin net weer deur jouself vir die Here te gee. Dis aanhoudend. Paulus skryf in Romeine 12: stel julle liggame, jou hele self. Gee dit, stel dit die heeltyd tot die Here se beskikking. Hoekom? Uit dankbaarheid vir sy. Hoe sê Paulus aan die einde van hierdie hoofstukke: aan God die dank vir sy onuitspreeklike, onbeskryflike gawe. Gee jouself hier aan die begin van hierdie seisoen wat ons gaan gesels oor ons finansies. Gee net weer jou hele self aan die Here uit dankbaarheid. Maak jou hart oop. Ons lewe in 'n wêreld wat baie harte van mense geshape het met die middelpunt van finansies. En dit kan vrees wees, dit kan gierigheid wees, dit kan 'n klomp goed wees, maar die middelpunt is geld is die doel. En nou roep die Here ons. Hy roep ons om onsself vir hom te gee sodat hy ons harte anders kan vorm. Sodat ons harte 'n weerspieëling kan wees van sy oorvloedige vrygewigheid. Sodat hierdie wêreld kan weet as daar 'n ander ekonomie is daar 10 teen 1 'n ander koning. Oorweeg dit hierdie week, bid daaroor, stel jou hart oop vir die Heilige Gees. God wil nie iets van ons hê nie, hy wil iets vir ons hê. Hy wil hê ons moet hierdie genade ken. Dit gaan nie oor geld nie. Dit gaan oor die koinonia van God se genade wat nou deur die Heilige Gees saam met ons werk. En finansies word een van die maniere wat ons daai koinonia uitleef. Die Here seën jou terwyl jy hierdie saak ook in jou lewe oorweeg, en dan sien ek uit dat ons volgende week en die paar weke wat so kom saam kuier. Hoe lyk dit prakties, prakties, prakties in die praktyk? Kom ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die koinonia van die Heilige Gees bly by julle. Amen. Vriende, was lekker om saam met jou te kuier. Sien jou weer volgende.